allemaal wat betrokken is. In ons kleine, sonder een groot gehoor, gewoonlik is daar sale vol ouders wat sit en kyk, maar ons is net dankbaar dat ons wel ons aspek van kan aanbied. Ten spyte van die feit dat ons nie gehoor regtig mag hê en daar mag nie massas wees. So julle is die heroes of the show. Okay, julle deelnemers, it's all about you today. Okay, and you are first in the first aspect fit. We haven't had one last year. So julle is baanbrekers. Die eerste COVID aspect wat ons het. En julle is eerste op die lys. So enjoy and relax. Okay. Ons beoordelaar wat ons vandag het is Elma Postma. She's a well-known actress. Elma het saam met my studeer, sy het 'n drama graad, sy was al oral, sy het al baie kompetisies beoordeel, maar die belangrikste van Elma is, sy weet hoe voel julle op die lys. Sy weet presies die nerves, die spanning, die woorde, die kostuum wat nie werk nie, hierdie al daai goedertjies. Elma weet hoe dit voel. So daar is vir julle en julle gaan by haar geraad kry oor hoe om verder te werk. You're going to get advice about how to work on your craft, and that's the whole point of this aspect. It's a growing experience. It's a learning experience for all of us. Goeiemôre dames en here, leerders. Baie welkom by die 2021 MDDK Marensky High Stedford. Dis met dankbare harte wat ons vandag hier kan staan en hierdie geleentheid kan hê te midde van wat die wêreld ons aangaan. En daarvoor is ons baie baie dankbaar. My boodskap wat ek vandag aan julle wil bring is wees stil en vertrou. So het die Here my God, die Heilige van Israel gesê, as julle tot bekering kom en tot rus kom, kan julle gered word. Julle krag lê in stil wees en om vertroue te hê, sê Jesaja 30 vers 15. In die Bybel word daar dikwels beklemtoon dat ons in stilte op God moet wag. Die Here is in sy heilige tempel. Almal op aarde moet in sy teenwoordigheid stil wees. Nou ek weet hierdie week gaan julle nie regtig stil wees hier binnekant nie, maar ek doen tog 'n beroep op julle. Wanneer jy oorweldig voel, wanneer die oomblik 'n bietjie groot is, raak net rustig, wees stil en weet, die Here is by jou. Al voel dit nie altyd vir jou so nie. Geniet hierdie week, geniet die geleenthede. Vertrou op die Here. Sy genade en liefde is altyd genoeg. Sluit oor.